Gebed vir superheroes. Bed 7 se superheroes. Week 18. Ek staan op die belofte dat God wat die goeie werk in jou begin het, sal dit volbring. Die blote feit dat jy hierdie video's ontvang, beteken dat jy die groeie werk alreeds begin. Of jy was alreeds ingeboek by ons, of jy beoog nog om by ons te kom kuier. Maar ek weet dat God is 'n God van volbringe, en hy sal ook aanhoudend vir jou oorwinnings gee, deurbrake. Hy sal die goeie werk wat hy begin het in jou volbring. Mag jy dit opnuut ervaar hierdie week. My gebed vir jou hierdie week is werklik dat jy opnuut weer God se reckless love sal ervaar. Die sinonieme vir reckless is onverantwoordelik, daredevil liefde. Ek bid dit af op jou hierdie week. Ek spreek dit uit oor jou lewe, dat jy sal God se reckless love ervaar. Opnuut en uniek vir jou. En nie net in klein mates nie, maar sommer in oorvloed. Dat jy soos Moses sal begin straal. Dat jy soos Stefanus ook sal begin straal. Dat oral waar jy heen gaan, jy glitter sal los soos hierdie kosbare foto wat ek ontvang het hierdie week. Al moet jy hierdie liedjie se woorde memoriseer en het hardop sing as 'n gebed, mag jy dit kry. Kyk hieronder vir die link. Ek het 2 keer hierdie woord gehoor in WhatsApps hierdie week. Vasgevang. Dalk voel jy ook vasgevang. Dalk in die eina, dalk in die spyt, dalk in die skuldgevoelens, dalk in insecurity, dalk in minderwaardigheid, dalk in eensaamheid, dalk in die tronk van depressie. Watter ook al tronk jy jouself vandag vasgevang voel, spreek ek die volgende uit oor jou lewe. Jesaja 61 vers 1, om vir die gevangenes 'n vrylating uit te roep en vir die geboeides 'n opening van die gevangenes. Sela pos. Mag jy dit opnuut ervaar vandag en elke dag hierdie week. 'N nuwe in diepte vryheid. Mag jy werklik vry word van die boeie en die ketangs en die gevangene stronkselle waarin die vyand jou plaas. Hierdie is ook 'n besonderse mooi liedjie vir hierdie seënwees. Luister gerus daarna. Ek het met een van ons volunteers hierdie week gesels oor een van ons prinsessies wat al van tevore by ons ingeboek het. Ek het so effens van 'n Grey's Anatomy marathon gehad hierdie week. En vir van julle wat dit ken, daar word hulle gereeld gepraat van you are my person. En dis hoe ek gevoel het oor die hartspan wat daardie 2 sissies gedeel het. Die volunteer en ons vorige gas. Want die vriendin kon vir my spesifiek update van hoe gaan dit met die prinsessie se hart. En die penny het vir my gedrop. Dis so radikaal die behoefte in ons almal se lewens, daardie persoon, daardie spesiale sissie wat ons hartklop verstaan en ken. En ek spreek dit uit en ek bid dit ook vir jou, dat jy ook daardie you are my person sal kry in jou lewe. Hello. You are my person. You will always be my person. Laastens het ek gisteraand met 'n vriendin gesels wat nou onlangs vir die eerste keer in ek dink 10 jaar weer begin werk het. Sy was 'n tuisplein mamma en haar woorde aan my was dat sy haar waardigheid begin terugwen het. Omdat sy nou as gevolg van ekonomiese omstandighede geforseerd is om weer te begin werk. En dis ook my gebed vir jou. Mag God asseblief hierdie week weer waardigheid in jou blaas. Net soos Jesegiel geprofeteer het vir die dooie bene, profeteer ek ook nou oor jou weerlewe en waardigheid in jou lewe. Mag jy 'n geseënde week hê.